Goeiedag en baie welkom bij Inzicht, die program waar ons in diepte studie uit Gods woord uit doen. Dis weer eens my voorreg om julle te nooi om rustig te gaan sit, julle Bybels uit te haal en saam met ons te blaai. Vanaand se onderwerp is die ewige verbond en ons kry dit in die boek van Deuteronomium. Die boek van Deuteronomium staan ook bekend as die verbondsboek, want dit is weer die herhaling van die verbond wat die Here met sy kinders aangegaan het. Ons gaan so 'n bietjie kyk daarna en na 'n paar ander dingetjies oor wat die Here vir ons moet doen. Ons gaan kyk na die 10 gebooie en of dit deel van die ewige verbond is. En ons gaan gesels dat die Here daai ewige verbond met u en met my wil aangaan. Vandag in die ateljee het ons vir Ronay Vistenburg, spreker direkteur van Kompas Pastorale Bedieninge. En ons gaan toch vir die vraag, ouder gewoonte, sit asseblief die notificaties aan, dat julle hierdie video's, wanneer dit opkom, kan dadelijk sien. Like dit, share dit, en as jy nog nie gesubscribe het nie, subscribe asseblief aan ons kanaal. Goeiedag Ronay, dis weer eens voorreg om jou hier in die ateljee saam met ons te hê en om vandag se lesstudie mee te bespreek. Baie welkom terug, is lekker om jou hier te hê. Het is 'n bietjie bedompig en 'n bietjie warm hier by ons in Appington, maar dit begin ons nou somer raak. Ja, ek dink dit is iets wat ons seker nie kan klaar nie. Ons is nou hier. Ons is in die somer. En dit is nou tyd. Ons het gevra vir die somer en hy is hier. Maar voor ons begin, gaan ek vir Ronay vra om vir ons te open met 'n gebed. Jy kan die hoofde saam met ons buig. Kom ons bid saam. Liefdevolle Here, baie dankie vir die ongelooflike voorreg om saam met u weer deur u heilige bladsye van u woord te bestudeer. Liewe Here, ek vra dat u Heilige Gees asseblief met ons sal wees, dat u tree vir tree met ons sal wees soos wat ons deur hierdie pragtige onderwerp gaan. Here, vul vir ons met insig en gee vir ons asseblief iets spesiaals vanaand wat ons kan deel met ander wanneer ons deur hierdie studie gegaan het. Ons vra dit in u naam alleen. Amen. Amen. Ons is in die boek van Deuteronomium. Onthou jy, laatste was het ons 'n bietjie gekyk na Deuteronomium en die agtergrond en dat hy van die Pentateeg afkom. En vandag se studie gaan daaroor dat die boek Deuteronomium staan ook in baie kringe bekend as die boek van die verbond. Die tweede wet, soos hulle dit sal sê. Die tweede wet. Nou, na watter wet, as jy sê nou die wet, maar wet en verbond en miskien kan ons vinnig daarna kyk wat is die verskil tussen die wet en die verbond. Wel, ek dink in die eerste plek moet ek tog ons kykers daar herinner, die van u wat saam met ons deur ons vorige studie gegaan het, het ons baie tyd gespandeer aan die wet en die verbond. So ek sal graag die van u wat tog nie wil kyk het nie, gaan terug op ons webtuiste en gaan kyk gerust daardie pragtige aanbiedings deur wat gehandel is spesifiek oor die wet en die verbond. Ek dink ons het dit baie breedvoerig bestudeer daar. En ek dink op die ouende van die dag het ons op die gevolgtrekking gekom dat jy kan nie die 10 gebooie van die verbond van die Here skei nie. Die twee vorm 'n eenheid. So die verbond is nie net aan Abraham gegee nie. Die verbond is eintlik net weer bevestig by Abraham. Die verbond is al gegee in die tuin van Eden toe die sondeval gekom het. Daar het die Here al vir Adam en Eva gesê, ek sal julle nie as verlorenes agterlaat nie, maar ek sal vir julle 'n redder stuur. So daar is al reeds 'n verbond aangegaan met die nageslag van Adam. En by Abraham is dit net weer bevestig. Ok, so met ander woorde, die verbond is basies, ek sal jou nie verlore laat gaan nie, ek sal vir jou 'n redder gee. Kan ek amper so gaan om te sê, die verbond van die Here sê basies, dat hy van sy kant af sal doen
wat ook al moontlik is om te doen, om jou en mij te red. Okay. Al het het van hom gevaardig op die einde van die dag om sy seun te gee, om vir ons te sterf. Ek denk, as ons so daarna kyk, dan het die Here alles van sy kant af gedoen, om die mensdom te red. Die mensdom moet nou besluit of hulle hierdie prachtige verlossing en versoeningsgebaar en geskenk van die Here af, of hulle dit gaan aanvaar of nie. Nou kom ons kyk net gou net om die twee goed in verband te bring, dat ons kykers ook net kan sien, Deuteronomie hoofstuk 5 vers 1 tot 3, en ek gaan het vir ons lees en sê, en Moses het die hele Israel laat roep en vir hulle gesê, hoor Israel, die insette en verordeninge wat ek vandag voor julle ore uitspreek, julle moet dit leer en dit sorgvuldig hou. Die Here onse God het by Horeb met ons een verbond gesluit. Met ons vaders het die Here hierdie verbond nie gesluit nie, maar met onsself, ons wat hier vandag allemaal in die lewe is. Met ander woorde, wat Moses hier sê, onthou julle Horeb, by Horeb het julle met hulle verbond gesluit, dit is toe hy die 10 gebooie vir Moses gegee het. En dan later in hoofstuk 5, kom ons weer en hy herhaal die 10 gebooie, weer vir hulle. Met ander woorde, daar is een bevestiging, hy verwys die verbond is, die ooreenkomst vir die Here met hulle aangegaan het. Julle moet dit doen en ek sal na julle kyk. Ja, so jy moet Exodus 20 en Deuteronomie 5 moet jy eintlik as 'n eenheid lees. Ja. Die ene is net 'n bietjie meer van 'n uitbreiding van die ander een. Ja, die ene is op Sinaï gegee en die ander een is net 'n herhaling nou voor hulle in die beloofde land ingaan. En dan die tweede ding wat daar vir my uitkom is, Moses sê hier, met ons vaders het die Here hierdie verbond nie gesluit nie. Maar ons weet, dit is 'n wyse van spreke wat hy daar gebruik. Die Here het die verbond met die vaders gesluit, maar wat hy probeer bevestig hier is, die Here het dit nie net met hulle gesluit en nou is julle vry daarvan nie. Hy het dit met elke mens gesluit, soos wat hy die ooreenkoms in die begin aangegaan het. Ek sal 'n saad gee, Genesis 3 vers 15. Dis vir elke mens gegee. Met ander woorde, hierdie verbond sluit niemand uit nie. Dit sal die geslag na hierdie geslag ook insluit. En die geslag na hulle sal dit weer insluit. Maar is dit nie dan eintlik verskriklik hartseer hoe in vandagse wêreld daar half gesê word, maar die gebooie is aan die kruis genaal, of die gebooie bestaan nie meer nie, dis oud en uitgedien. En een wat ek nogal gereeld hoor is, geen mens kan in elk geval die 10 gebooie hou nie. dis nogal een interessante ding om daar aan te dink, en toch die gebooie, en ons gaan nou nie weer ons hele studie van tevore gaan ons nou weer herhaal hier nie, maar ons het so bietjie ter bevestig met ons net allemaal weer op dieselfde voet staan hier so. Die gebooie van die Here is nie bloot net 10 wette nie. Die gebooie van die Here is 'n liefdesverklaring waarin die Here se karakter geopenbaar word. Met ander woorde, my liefde tot God en my liefde tot my naaste sal op die einde van die dag in die 10 gebooie vir my baie duidelik sigbaar word en verstaanbaar word, sodat ek 'n goeie lewe kan lei, waarvan my voorbeeld ander mense na die Here toe trek. Dit is wat vir die 10 gebooie is, dis karaktervorming, dis sodat ek kan weet hoe lyk sonde en hoe lyk 'n verkeerde optrede. So die hele verbond wat die Here met sy kinders aangegaan het, en wat hy met hierdie geslag aangegaan het van Abraham, en van daar af, is dat julle word nou hierdie uitverkore volkie, ag julle en hulle was toch net 'n ou volkie, in vergelyking met die nasies rondom hulle was, hulle nou regtig net 'n ou blote ou volkie, en toch het die Here hulle uitgekies en gesê, weet jy, ek wil hê julle moet vir my 'n lig wees, ek wil hê julle moet so 'n pragtige nasie wees, so sterk in julle etiek, die waardes waarvoor julle staan. Kom ons maak dit 'n bietjie meer prakties. Eerlike besigheidsmanne, pragtige vaste huwelike, goed grootgemaakte kinders, opreg in julle aanbidding. So 'n voorbeeld moet julle uitstraal dat die ander nasies met bewondering na julle sal kyk. En dat hulle julle voorbeeld wil navolg en dan stel julle hulle bekend. En so gaan daar sy. In ander woorde, ek bedoel, een van my gunsteling skrywers sê toch, my voorbeeld is dat die enigste brief van die Here af, wat iemand ooit sal kry om te lees. So, hoe verskriklik is dit as ek en jy 'n karakter het en 'n lewe lei, wat nie getuig
van die een vir wie ons in die openbaar verklaar as ons God nie. Ja, dat ons nie sy karakter kan weerspieël. Met ander woorde, ek leef nie soos 'n verbondskind nie. Mm-hmm. En dit is wat in die vinnige en in die kort wat Moses in Deuteronomium 5 vir sy mense sê. Hy kyk hierdie volk wat nou het oortrek oor die Jordaan so en hy sê, mense onthou julle roeping. Julle is nie nou net hier by die grenslyn van Kanaan waarna julle so lank uitgesmeet bloot net om 'n erfporsie in besit te neem nie. Julle gaan soontoe met 'n roeping. 'N roeping waarin julle bloot net van dag tot dag moet leef soos verbondskinders, sodat die res van die wêreld die vrede wat alle verstand te bowe gaan in julle sal sien, sal smag daarna en so die ware God deur julle sal leer ken. Dit is net iets wat ons kan streef om so te kan leef. Nou weer eens, ek wil net vinnig kyk en sê, as ons kyk na Genesis hoofstuk 12, dan sien ons daar, het die Here vir Abraham gesê, maar ek gaan van jou verbond sluit. Maar, want ek wil hier in vers 2 sê net vinnig daar, dat jy 'n seun sal wees. En dis waarvan jy nou net gepraat het. Sodat die nasie, 'n seun kan wees, sy nageslag vir die res, om hulle beter lewens te laat lei, maar ook aan hulle, aan die God, van die skepper van hemel en aarde, te kan voorstel. Nou, as ons kyk na Exodus hoofstuk 20, en ons kyk na Deuteronomium hoofstuk 5, dan is daar iets wat, miskien gaan jy gou-gou vir my na Exodus hoofstuk 20 toe, net vinnig, en dan gaan ek na Deuteronomium hoofstuk 5 toe, Daar's ooreenkomste, en ons wil nie na die ooreenkomste kyk nie, maar ons wil na die verskille kyk vinnig en net sien wat die verskil tussen hierdie twee. Die twee weergawes van die 10 gebooie. Nou, hulle begin min of meer dieselfde. Kom ek lees net daar van aangesig tot aangesig vers 4, van aangesig tot aangesig het die Here op die berg en die vuur met julle gespreek en ek het in die tyd tussen die Here en julle gestaan om aan julle die woord van die Here bekend te maak, ons hou dit nie, want julle was bevrees vir die vuur en het nie op die berg geklim nie en hy het gesê, ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het. En dis nou waar vers 2 begin in Exodus 20, ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land in die slawehuis uitgelei het. So dit is regtig woord vir woord presies dieselfde. En as ons daar aangaan, gaan dit op my aan, want vers 3 sê, jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Vers 7 sê presies dieselfde. Vers 8 in Exodus 20 is dit dan vers 4 wat sê, jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde, of van wat in die waters onder die aarde is. Ja, jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie. Nee? Ek so is jaloerse God. Nog selfde. Vers 10 in Deuteronomium 5 sê, en ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Dis vers 6. Jy mag die naam van die Here jou God nie heilig gebruik nie. Want die Here sal die een wat sy naam heilig gebruik nie ongestraf laat bly nie. Alles is nog dieselfde. En dan kom ons by die Sabbatsgebod. Joune sê, gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. Hierdie ene sê, onderhou die Sabbat dat jy dit heilig. Soos die Here jou God jou beveel het, 6 dae moet jy arbeid en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie, en hy gaan deur almal van daai, nie hierdie ene, nie daai en nie daai nie, maar vers 15, as jy hom net klaar gelees het daar, na die diensmaag, kan jy rus, hoe lees Exodus hoofstuk 20? Na die diensmaag gedeelte. Ja. Dan mag jy geen werk nie, jy of jou seun of jou dogter of jou dienskneg of jou diensmaagd of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Jy sien daarna. Want in 6 dae die Here die hemel en die aarde gemaak. Daar is die verskil. Lees vir ons jou nie, in Deuteronomium 5. En jy moet daaraan dink dat jy in Egipte land 'n slaaf was. Daar stukkie is nou bygesit in Deuteronomium. En die Here jou God jou daarvan uitgelei het deur 'n sterke hand en uitgestrekte arm. Daarom het die Here God jou beveel om die Sabbatdag te hou. Dit is eintlik 'n baie interessante gedeelte, want jy nou baie mooi onthou. En dan gaan hy aan eer jou vader en jou moeder, en dan gaan die res aan. Die res lyk dan dieselfde. Want daar's 'n bietjie verskilletjie tussen die volk wat Exodus 20 ontvang het,
die omstandigheden van die volk, en die omstandigheden van die volk wat die, waar in Deuteronomium 5 die 10 gebooie weer herhaal is aan hulle. Ja, die volk in Deuteronomium 5 kom nou uit slavernij. Goed, is dan 40 jaar later, hulle voorouders was in slavernij. Ja, maar Exodus 20 is dadelijk uit slavernij uit. Deuteronomium 5 is nou al 40 jaar later. Is al 40 jaar later. Hulle is nou die beloofde land in. En hier sê dit vir ons onderhou. Met andere woorden, julle weet om het te doen. Hulle het dalk een beetje vergeet in Egypte land. Dit is hoekom die Here in Exodus 20 vir hulle sê, gedenk, dink daaraan. Want dan het is in Exodus en Deuteronomium met die Here die julle offerstelsel, die hele tabernakel opgerig, die offerstelsel, die heiligdomstelsel, vir hulle absoluut van vooraf geleer, hoe hy gedien wil word. Die belangrikheid daarvan, om hulle godsdienst suiwer en mooi, en liefdesgerig en godsgerig te hou. Daar die aanhoudende boodskap van die liefde en die offer van die Here is permanent in die tabernakel ingebou. En so het hy 40 jaar se oefening gehad. En die ander ding, na die 40 jaar se oefening wat hier vir my uitkom is, jy moet daarin dink dat jy nou een slaaf in Egypte was. Met ander woorde, en die Here het jou daar uitgelei. Lei die Here ons nie ook uit slavernij uit nie. Slavernij van sonde wat hy ons roep. En dan elke keer wanneer jy die Sabbat onderhou, soos vir hulle nou, hulle moet gedenk, want het dink hulle aan die skepping ook, maar hulle moet ook dink as hulle by die Sabbat kom, dat die Here verlossing vir hulle bewerkstellig het, om hulle uit slavernij, uit fysische slavernij, maar ook slavernij van sonde uit te bevry. Sjoe, dit is baie, baie mooi. So, dit is een dankdag. Ja. So, kom ons gaan kyk een bykie. Wie was nou allemaal deel van hierdie verbond? Wat die mense was deel van hierdie verbond? Ons het nou gesê, het was die kinders gewees, kom ons kyk net vinnig. Jy kan vir ons vers 6 en 7, ons het dit daar gelees. Van Deuteronomium 5. Ek is die Here jou God wat jou uit die slawehuis Egipteland uitgeleid, jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Nee? En wanneer ons kyk na 4 vers 20, as ons net terugblaai, dan sê dit ons, maar die Here het julle geneem en julle uit die ystersmeltoond uit Egipte uitgeleid om sy erfvolk te wees soos dit vandag is. Met ander woorde, die Here, die kinders van die verbond, het nog altyd dieselfde roeping gehad. Ja, maar ek wil dit ook pertinent stel, hulle het dieselfde roeping gehad, maar die kinders van die verbond is diegene wat heiliglik leef wanneer hulle die woorde lees. As ek dit my reg kan uitdruk, met ander woorde, elke geslag wat hierdie woorde lees, kan deel wees van die verbondsvolk. Jy moet net kies om deel te wees van die verbondsvolk. Maar Moses het een beroep op hulle gedoen en hy het vir hulle gesê, maar julle moet een bietjie die beroep wat hy gedoen het, kry ons in Deuteronomium 26 vanaf vers 16 tot 19. Hy het vir hulle gesê, maar julle moet een bietjie net lees om vir ons. Vandag beveel die Here jou God jou om hierdie insette en verordeninge na te kom. Onderhoud dit dan en doen dit met jou hele hart en met jou hele siel. Vandag het jy die Here laat verklaar dat hy vir jou een God sal wees, en dat hy in sy wee, dat jy in sy wee moet wandel, en sy insettinge en sy gebooie en sy verordeninge moet hou, en na sy stem moet luister. En die Here het jou vandag laat verklaar, dat jy vir hom een eiendomsvolk sal wees, soos hy jou beloof het, en dat jy al sy gebooie sal onderhou, en dat hy jou dan die hoogste sal stel bo al die nasies wat hy gemaak het, tot een lof en een roem en een sieraad, en dat jy een heilige volk aan die Here jou God sal wees, soos hy beloof het. Joch, dit is al my ongelooflike belofte hierdie. Ek wonder of ons geslagte vandag werkelijk waar nog hierdie woorde ter harte neem. Jy weet, ek het aan die begin gesê, die Here het hierdie volk geroep en vir hulle gesê, hier is my wet. In my wet wys ek vir julle hoe ek sê ek gedien moet word. Jy kan nie nou jou, soos ek nou al soveel keer herhaal het, jy kan nie nou jou eie saamgevlaanste godsdienst maak,
en besluit hoe jij denk ek gedien wil worden. Ja. Hier is mijn voorschriften. Dit is ook gedien. Dit is hoe ek gedien wil worden. En want als jij bij hierdie voorschriften blijft, zal jij mijn karakter ontwikkelen, mijn karakter teenoor jou naaste en mijn karakter tot teenoor in jou aanbidding teenoor mij. So dit is baie belangrijk dat ons dit besef. En nou vandag, soos ek aan die begin gesê het, daar die volk is toch geroep gewees om hierdie hele godsdienst, hierdie wette deel te maak van hulle elke dagse routine. Hmm. En dis ekom ek gesê het, in hoe moes hulle huwelike lyk, hoe moes hulle gesinne lyk, hoe moes hulle besigheidsmethodes lyk, is hulle eerlike besigheidsmanne en vrouwe, hoe het hulle opgetree teenoor mekaar, hoe het hulle opgetree teenoor 'n vreemdeling? En dit is die vraag wat ons vandag vir ons moet gaan vra. As ek kyk na my eie lewe, as ek nou net, kom ons vergeet nou van 'n lang, ons dink net aan vandag, dit wat ek vandag alles gedoen het, het my huwelik vandag gewys dat ek 'n verbondskind is? Het my besigheidsbeginsels vandag gewys dat ek 'n verbondskind is? Het die manier hoe ek my kinders vandag opgevoed het gewys dat ek 'n verbondskind is? Ja, dit is 'n vraag wat ons kort vir onsself moet herhaal, omdat ons lewens, ons gesinslewens, die brief van die Here aan die res van die wêreld is. En hierdie roeping wat die Here in sy verbond gegee het, het nog nooit verander nie. Dit het nie geëindig die dag toe die volk oor die Jordaan getrek het en Kanaan beset het nie. Dit het nie geëindig die dag toe Jesus Christus aan die kruis gesterf het nie. Ja, want baie mense sê, nee maar, dis nou aan die kruis genaal, dis nou verby. So die karakter van die Here is nie kruis genaal. Dis 'n vreeslike ding eintlik om te sê. So waar ek en jy vandag is, is ons beskou onsself as verbondskinders. Ons as Christene beskou onsself as verbondskinders. So die beroep wat die Here op ons en ons huisgesinne en ons besigheidsbeginsels, ons hele karakter doen, is nog maar presies dieselfde as wat dit was wat Moses aan die volk gebring het. En dan kry ons hierdie ongelooflike beloftes waar die Here vir ons in Deuteronomium 26 sê, wat sal gebeur wanneer ons werklik hierdie tipe lewe lei? As ek verklaar het voor die Here, Here, ek is u sin, en Here, ek gaan u wette hou, en Here, ek gaan 'n heilige lewe lei gewy is aan u. Die Here sê, ek sal jou bo al die nasies wat ek gemaak het, sal ek jou tot 'n lof en 'n roem en 'n sieraad stel. Ek nie gaan jou 'n leier maak oor hulle, dit beteken dat mense vir jou ongelooflike respek sal hê. Ja, en hulle sal opkyk na jou toe. En na jou toe kom vir raad, en na jou toe kom vir hulp in hoe hulle lewens moet lei, en wat 'n wonderlike voorreg is dit om op daardie manier die woord van die Here te verkondig en die evangelie te bring. Maar as jy nou praat, en ek gaan dit vinnig terugvat, van hierdie wat ons moet stel, en ons kyk nou na die wet, en die wet is die karakter. Ek onthou jare terug, voor ek in die bediening was, ek gesit by my werk, en ek het 'n stukkie gelees, en iemand het gekom en sê, ook is bly iemand sit die Bybel en lees, wat lees jy? En ek sê vir hom, man, en voor ek in antwoord, toe kyk ek toe sê, o, is jy ook wetties? Want ek het Exodus, ek was by Exodus hoofstuk 20, maar baie mense sê, wanneer jy die wet van God wil onderhou, dan is jy wetties. Wat sal jy vir mense daarvan sê? Ek sê vir hulle, ja, ek is, met die verduideliking dan, dat dit is 'n aanvaarbare praktyk, en kom ons sê dit nou maar, 'n wettiese praktyk in die mediese wêreld, dat jy jou hande moet was en skrob en skoon maak voordat jy in die theater ingaan om voor jy operasie moet gaan doen. En jy moet niemand sê die dokter is wetties omdat daarom sy reëlboek sê hy moet sy hande was. En hy moet 'n masker dra. En hy moet 'n masker dra en hy moet spesiale klere aan hê, want hy die toerusting moet gesteriliseer wees. Want hy maak reg om 'n mens se lewe in sy hande te neem. Niemand dink beskuldig daai dokter dat hy wetties is nie. Of niemand beskuldig daai dokter dat hy geen vertroue in die Here het nie. Die Here kan ons met daai pasiënt beskerm teen die kieme en die bakterieë en die wat ook al in die omgewing is. Hoekom moet die dokter dan nou so wetties optree?
Dis dus dom om mense te beskuldig daarvan dat hulle wetties is, wanneer hulle reels in plek het vir hulle lewe, om vir hulle te hou op die reguit pad. Die Engelsman sê the straight and narrow. Sodat jy nie afdwaal nie. En dit is mense wat die 10 gebooie nie korrek verstaan nie. Hulle sien dit net as hierdie verskriklike reels van moets en moenies. Dit is nie wat die 10 gebooie is. En die 10 gebooie is liefdesgrense waarin die Here vir ons veilig hou. En ek denk, ons het al soveel maal baie keer gesê, die eerste 4 gebooie is liefde tot God en die laaste 6 gebooie is liefde tot ons medemens. En as ons hierdie goed in ons lewens toepas, nie net die letterlike daarvan nie, maar ook die geestelike daarvan, dan sal ons die karakter van Christus meer en meer weerspiel. So, as iemand vir my sê, jy is wetties, ek is nie wetties nie, dan sê hy eintlik vir my, ek is chaoties, maar ek wil nie Christus' karakter weerspiel. Precies, dit is eintlik draak jy, vir so'n interessante ding nou, as iemand weer vir jou vrou is wetties en sê, vir my is jy dan nie? Want wat is jy dan, as jy nie wetties is nie, wat is jy dan? Dit is my interessant dat allemaal sê jy is wetties en herkom by die woord van God, maar niemand sê jy is wetties as het kom by patriots nie. Niemand sê vir jou jy is wetties as het kom by die dokter se reels van wat hy moet nakom as hy by die werk as ek inkom is daar by die hek is sekere reels wat ons moet nakom. Niemand sê vir my ek is wetties om te daai reels nakom voor ek by die hek ingaan nie. Kom ek vat 'n ander een. Al ons matrikulante is besig om eksamen te skryf. Niemand sê vir hulle is wetties as hy instap, sy eie werk doen, nie by iemand anders afkyk, nie kripnotes invat nie, maar hy doen sy eie werk, dan dink niemand hy is wetties nie. Almal sê mooi so, dis een goeie kind. So, ons moet mooi daarna kyk en sê, maar ons doen dit, en die groot ding wat mense wat sê, jy is wetties, hulle dink jy probeer die wet onderhou, so goed as jy kan, om gered te word, en dit is waar die groot misverstand kom. Ja. Jy onderhou nie die wet, omdat jy gered wil word nie. Jy onderhou die wet, omdat jy reeds gered is. Dis reg. Omdat jy Christus se karakter wil weerspiel. Nou, jy het al vir ons gesê, en ons gaan daaraan, en dit sê hier in vers 18 vir ons, verklaar hy dat jy sy eiendomsvolk sal wees. Met ander woorde, hy en die Here het baie verskillende benamings. Maar ons praat ook van hom van die koning van die heelal. En as sy eiendomsvolk die koningsin is, dan is hulle 'n koningsvolk. En nou gaan ek deeltrek dat is wat jy reg in die begin gesê het. Dan moet ons begin gedra soos koningskinders en soos koninklikes met goeie maniere. Nou ek dink nie altyd ons koninklikes wat hier op die aarde rondloop gedra hulle altyd op die beste van maniere nie, maar kom ons kyk maar nie vandag daarna nie, maar kom ons kyk gou-gou Deuteronomium hoofstuk 8 en dan lees jy gou ons daar vers 5. Deuteronomium hoofstuk 8 vers 5. Erken dan in jou hart dat die Here jou God jou onderrig soos 'n man sy seun onderrig. Met ander woorde, die Here wil jou onderrig. Hoekom? 'N man wil sy seun onderrig sodat sy seun dieselfde waardes as hy het. Dat sy kind 'n verantwoordelike burger word. Ja, dat jy dieselfde waarop sy pa trots kan wees. Mm-hmm. Dit is toch hoe ons kinders groot, wat veronderstel is om groot te maak. Ja. Daar is 'n aanhaling wat ek so ruk terug gelees, ek dink ek het dit ook al genoem van ons vorige studies, wat sê, dit is nie ons werk om ons kinders groot te maak, om te kan die hardheid en die wreedheid en die onregverdigheid van die wereld te kan deurstaan nie. Dit is ons taak om ons kinders groot te maak, sodat hulle 'n harde en 'n vrede en 'n onregverdige wêreld 'n bietjie beter kan maak. Ja. Daar's 'n baie groot verskil tussen die twee. Die een is 'n mens wat voel die wêreld skuld om iets, die ander een is 'n mens wat voel hy gaan iets bydra tot 'n wêreld. Ek dink die uitdaging op die einde van die dag vir ons as ouers is
Stel ons in die eerste plek die voorbeeld voor die volgende geslag. Oor hoe lyk 'n verantwoordelike burger van hierdie wêreld. Ja. Want onthou ons as Christene het 'n dubbel doel. Ons berei ons kinders voor om verantwoordelike burgers van hierdie wêreld te wees. Maar ook van die toekomstige wêreld. En ook om die ewige lewe te beërwe. So dit is 'n geweldige groot verantwoordelikheid wat op ons as ouers se skouers gelê word. En ongelukkig een wat die vorige geslag wat gesterf het in die woestyn nie verstaan het nie. Ja. En dit is wat Moses hulle bly waarsku hier vlak voor Kanaan. Julle is nou 'n nuwe geslag. Vir 40 jaar oefen julle al hoe om die Here ten volle te vertrou in hierdie geharde woestyn. Vir 40 jaar onderhou julle nou al die insettinge soos wat die tempel vir julle geleer het en die offerstelsel vir julle. Vir 40 jaar oefen julle dit nou al. Julle is nou al groot, die volgende geslag is nou al op pad. Die geslag na julle is teen een nou al op pad. Moet nou nie die fout maak wat julle ouers gemaak het en vir daardie nuwe geslag 'n swak voorbeeld stel nie. Ja, bly by die voorbeeld gestel. Pas nou toe wat jy geleer het. Op 'n harde manier geleer het. Hulle gaan nou vir jou sê die pad in die woestyn was definitief nie maklik nie. So hierdie verbond wat die Here met Abraham aangegaan het, voor hom met Adam, met Noag, met al die aartsvaders aangegaan het, is dieselfde verbond wat die Here met Moses en die volk by Horeb en weer later hier net voor hulle in die beloofde land ingaan, gegaan het, is dieselfde belofte wat die Here met elkeen van ons aangaan. Dis reg. Maar dit is nie net 'n kontrak nie. 'n Kontrak het klausules in. 'N Kontrak is nie baie vriendelik nie. Maar hierdie verbond wat die Here met ons aangaan. As ons kyk na byvoorbeeld die eerste gedeelte van Deuteronomium 14 vers 1, dan sê hulle, julle is die kinders van die Here julle God. Met ander woorde, hierdie verbond maak jou 'n eiendomsvolk, maar dit maak jou 'n kind van God. Dis nader as net iemand wat ek hoor en ons by aangaan. So wanneer ons die Here onder, dan begin ons, soos om onderhou, begin ons meer soos hy te wees. En dan word ons sy kinders. En elkeen van ons word uitgenooi om deel te wees van daai koninklike familie. Ek wonder, Johannes 20 vers 17, wil jy om ons deur gaan, Johannes 20 vers 17. Daar is een van die uitnodigings wat die Here vir ons gee. Johannes 20 vers 17, en Jesus sê vir haar, raak my nie aan nie, want ek het nog nie opgevaar na my vader nie. Maar ga na my broeders en sê vir hulle, ek vaar op na my vader en julle vader en my God en julle God. En Maria Magdalena het na die, aan die disippels gaan vertel dat sy die Here gesien het en dat hy dit vir haar gesê het. Wat het hy vir haar gesê? Ek gaan na my vader. En julle vader. En julle vader, want julle het hom aangeneem. Met ander woorde, daar word ons kinders. Skielik is ons familie. Familie, omdat ons God se verbond ons eie maak. En daai verbond van hom aanvaar. Kom ons kyk gou. Johannes 14 vers 23 sê, Jesus antwoord en sê vir hom, as iemand my lief het, hierdie is baie, vir die wat sê ons is wetties. Jesus antwoord en sê vir hom, as iemand my lief het, sal hy my woord bewaar. En my vader sal hom lief hê, en ons sal na hom toe kom en by hom woning maak. Jy sal hom lief hê, en jy sal my woorde bewaar. Dit beteken nie, ja ek sal dit hoor, en dan sal ek dit wegsit, en dan doen ek my eie lewe een kant, en dan kom ek weer terug en lees ek nie. Dis nie bewaar nie. Bewaar in hierdie sin beteken, dis 'n geweldige, ek gaan dit onderhou. Dis reg, is 'n baie groot respek vir dit wat die Here van ons verwag. En toch moet ek dan nou daarby sê, mense wat sê, jy's wetties, omdat by die insettinge en verordeninge die wette van God bly. Die enigste rede hoekom hulle regtig sê jy's wetties, is omdat hulle 'n lewe van, ek wil nie sê vryheid van godsdienst verleef nie, dis ook nie heeltemal korrek om dit te sê nie, maar dit is omdat hulle 'n selfgeboude godsdienst verleef. Niemand kon vir my voorsê oor hoe ek die Here moet dien nie, en tot nie eers die Here nie. Ja, die Here kan
aanvaar wat ek om wil gee. Dis een kaaien mentaliteit. Dit wat ek bereid is om die Here mee te dien, en dit wat ek bereid is om die Here te gee, moet vir hom genoeg wees of ek kan het los. Dit is die houding wat jy kry wanneer jy mense beskuldig van, en jy beskuldig van weties wees. Dis een verskrikkelijke hartseer situasie, want ek wonder tog, nou ek sê dit baie vir mense, hoeveel seëninge mis jy? Omdat jy jou nie ten volle aan die Here wil oorgee, en die pad wil stap soos hy wil hê, jy moet hom stap nie. Omdat jy daai eie geregtigheid, soos ek het hom noem, daai self aan mekaar geflansde godsdienst wil hê nie. Hoeveel seëninge mis jy nie? Omdat jy die Here nie toelaat, om die algehele oorgawe van jou in sy hande te neem, en dat hy jou lewe lei in die richting waar hy dit wil hê nie. Ja, dit is maar seker maar die menslike ding. Ons ek dink ons is allemaal maar skuldig daaraan, op enige stadie met ons toch maar skuld daaraan. En ons verbind aan die verbond. En as een mens een contract onderteken, dan as jy, as daar, ek het al met die contract toe gesien met 40, 50 klausules in, as jy aan een punt, een subsectie van een punt, nie nakom nie, het jy contract gebreek. En daarom is en dan het, is daar gevolge. Dan is daar gevolge. En dit is dieselfde hier. Die Here sê, doen dit, hoe meer jy my gebooie in jou bevaar. Want hoe ryker sal jou lewe wees? Die gebooie is ewig. Die verbond wat die Here met ons aangaat, is 'n ewige verbond. Op 'n ander woord, hy wil ons verlos. Op 'n ander woord, dit staan nog altyd. En dan, saam met die verbond, gaan die ewige evangelie. Nou, jy, al drie is ewig. Jy kan nie, die ewige evangelie is goeie nuus. Dis goeie nuus. Daai 7 punte wat ons altyd opnoem. Ek vind, kom ons herhaal hulle net weer, net om ons luisteraars net so vinnig te herhaal. Wat is die ewige evangelie? Is die ewige evangelie, Jesus wat gebore is, is een babiekie? Of is die ewige evangelie die kruisiging? Of is die ewige evangelie die opvaarding? Die opvaarding? Of wat is volgens jou die evangelie? Die ewige evangelie die wederkomst? Is die ewige evangelie sy intreding vir ons? Ja, ek denk die vraag wat jy moet vraag by einde van die dag is, vir jou, wat is die evangelie vir jou? As die Here nou vir jou sê, as jy nou Matteus 28 moet lees, en hy sê, ga nog gaan verkondig die ewige evangelie en maak disciples, wat vertel jy mense? want ons moet toch weet wat om mense te vertel as die opdracht is, gaan verkondig die evangelie. Ja. So die evangelie bestaan uit 7 punte uit. Geef ons elk dan word. Die evangelie bestaan uit Christus wat na hierdie aarde toe gekom het, gebore is. Christus wat gelewe het en 'n voorbeeld vir ons gestel het. Christus onthou en daai gelewe het, stel ook sy doop voor. Nee? Want dit is deel van sy lewe. Dan daarna, Christus, wat vir ons gesterf het aan die kruis. Christus wat opgestaan het. Nee. Was die story het nie gestop in die kruis nie. Nee, hy het aangegaan. Wat opgevaar het in die hemel is. Wat nou in die regterhand van God is, wat vir elkeen van ons intree. En Christus, wat weer gaan kom. Daardie is die ewige evangelie, want dit is die goeie nuus. As ons enige punt uithaal, as ons Christus gebore uithaal, dan was daar nie 'n Christus wat gesterf het nie. As ons 'n Christus wat gesterf het en hemel toe gegaan het, maar hy gaan nie weer terugkom as te kom haal nie, staan nie meer goeie nuus nie. Onvolledige evangelie. En dan kan hy net 'n wederkoms wees nie. Daar is ook 'n voorbeeld wat hy gelei het. Met ander woorde, ons moet soos hy wees. Ons het altyd die bandjies gedra. What would Jesus do? Maklik, ons kyk na sy lewe. Dit is ons ewige evangelie. En dan, wanneer ons daar die ewige evangelie aanvaar met blydskap, dan gaan ons 'n verbond aan. En daardie verbond, in die vorige reeks het ek gesê, is daar 'n paar klausules in. En daai klausules is die verordening en die insettinge van die Here. Die basis daarvan is die 10 gebooie. En die 10 gebooie kan weer opgebreek word in 2. Hieraan is die 2 groot gebooie. Eerste ene, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand en al jou krag, en jou naaste soos jouself. En dis altyd wat ek vir die mense sê, hulle lees die ding verkeerd. Want die naaste soos jouself, hoe het jy jouself lief? Al my krag,
al mijn verstand, mijn hele ziel, mijn hele wezen. Diezelfde soos wat ek my God lief het. Met andere woorden, ek kan nie die mense anders te lief het, as wat ek die God lief het, wat my geskaap het en ander mense geskaap het. Onthou, die naaste is geskaap in die beeld van God. Ja, en daarom, daarom moet my liefde van hulle vir ander mense net so onvoorwaardelik wees, soos wat die Here se liefde vir my is. Hmm. En ek wil toch vir ons luisteraars herinner daaraan, jy kan iemand niks anders leer, voordat jy iemand nie die evangelie geleer het nie. En ek dink een groot fout wat ons vandag maak, is om te dink dat al wat die strate by ons voorbij loop, ken hierdie basisse punte. Ja, en hulle weet precies hoe dit gebeur het, en wat is Christus. Dit is ongelukkig nie meer die waarheid nie. En die 7 punte, is nie net die 7 punte nie. Die 7 punte bevat die hele boek, want dit is die manier hoe ons het gedoen het, is die manier van verlossing. Dit sluit ook. Dit is van die sondeval, die hele belofte tot die Here gesterf. Die ewige evangelie sluit al die boodskappe in. Tot die laaste boodskappe in die eindtyd waarin ons lewe, van Openbaring hoofstuk 14, dit sluit dit in. Maar dit alles is die ewige evangelie. En saam met die ewige evangelie is die ewige verbond. Daar oor eenkomst wat die Heere gesê het, as jy my kies, dan sal ek jou kies, en ek sal weerkom, om jou te kom haal. Okay. Kom ons sluit af met een gebed. Vader in die hemel, ons sê vir die baie dankie, dat ons nie teenwoordigheid kan wees. Baie dankie, dat ons weer eens uit die woord kon studeer het, en weer eens besef het, dat jy nog altyd lief is vir ons, dat jy alles vir ons gedoen het, en het die ooreenkomst, een ewige verbond, nie net met Adam, of Noach, of Moses en die volk, aangegaan het nie, maar het die daar die verbond met my aangegaan het, wanneer ek die gebooie wil onderhou. Seën elkeen van ons, dat ons daar die verbond, wat u met elkeen van ons sal aangaan, persoonlik sal aanneem, en u ons persoonlike saligmaker en verlosser sal maak. Ons bid het in die wonderlike naam van Jesus Christus, ons verlosser en saligmaker.